Is over and we've got a winner. He's here with me holding his bird. Congratulations, Clinton. Thank you. Clinton Grobler, you played three wonderful rounds of golf. How did today treat you? Vandaag het bietjie moeilik begin. Moeilik begin, die wind was erg. Ek het gesukkel om my voete te vind op die golfbaan, maar 2-9 het ek beter begin paar pats gemaak en dis hoe dit my uitgedraai het. Jou, op die eerste 9 het ek gesien jy sukkel veral met die pats. Ek het myself lang pads ingelos na die gat toe, is weer eens my driver wat my in die steek gelot het, eisters wat ek net moet uitpunch, enigszins na by die green, pad ek my altyd van daar af en ek was confident met my padding en het uitgewerk het oor en jy gevoel. Selfe theorie van gister, ons luister nie. Precies, die sal. Alright, wat gaan jy nou doen? Jo, gaan nou huis toe en gaan relax, gaan bykie op my bed gaan len TV kyk. Maar baie geluk, jy is die challenge winner. En ons hoop om jou volgende week by die bordsie te sien. Dankie. Okay.